Ek, my comrades het my geken as die comrade wat Afrikaans praat, wat sy politiek bedryf in Afrikaans. Ek en my broer, wat so 2 jaar gelede oorlede is, en nog 'n paar van my vriende, wat ook in die onderwys is. Jy weet, ons, as ons vergaderings bywoon, dan praat ons Afrikaans. Wat is groot geweest? Ek het in Noord-Kaap groot geword. Ek is Hendrik Thuis. In die eerste plek is ek 'n taalonderwyser. Ek het 14 jaar was ek hoërskoolonderwyser in Afrikaans en daarna het ek na universiteit, na colleges, onderwys colleges toe gegaan en daar docent geword in Afrikaans en later het ek dan nou by die universiteit aangesluit as ook 'n docent in Afrikaans. Ja, so my hele lewe gaan om Afrikaans. My liefde vir taal het ek heel waarskynlik van my pa geërf. My pa was 'n veeltalige. Hy kon verskeie tale praat en so en ek het van kleins af daai begeerte gehad om te wees soos my pa. En Afrikaans, ons het Afrikaans groot geword. En ek moet sê, my ouers het van huis uit Afrikaans gepraat en ons het 'n soort van 'n standaard Afrikaans van huis uit geleer. So dit was nie vir my iets aansit nie. Weet, ek het net natuurlik in die Afrikaanse omgewing groot geword. Ek kan ook die dialek van die omgewing praat. Daar is tye dat 'n mens nie formeel met vriende kommunikeer nie. Weet, ek kan nou nie vir 'n vriend wat ek 40 jaar gelede gesien het nou, gaat sê, geagte vriend, dit verskaf my genoeg om jou vandag hier te sien. Op universiteit het my voorliefde natuurlik vir Afrikaans eintlik gedei. Omdat ek 'n fantastiese docent en docente gehad, weet ek het vir professor Gerwel gehad, wat my letterkunde docent was en ek het nou groot taalkundige, soos professor van der Waltele en selfs professor Dekker, Leender Dekker en die ouens en hulle die, weet, ek het daar begin lief word vir Afrikaans en Eik van der Rede en ek dink dat ek tog 'n verskil gemaak het in die lewe van my studente en die lewe van my leerders en so. Hulle van hulle is vandag ook Afrikaans onderwysers. Ja, nee, ek dink nie dit is te min te laat. Ek dink dis tydig. Ek dink dit het nou tyd geword dat ons sê maar elke variant van Afrikaans het sy plek. Afrikaans, toe Afrikaans in 1925 as amptelike taal erken word en die standaardtaal moet vasgestel word, het ons maar 'n variant van Afrikaans gevat. Dis die Vrystaatse vorm. Op grond van, soos hulle gesê, die estetiese waarde. Dit klink mooi, dit klink geleer en toe het ons maar 'n variant gevat van die taal. So daar is geen suiwer Afrikaanse variëteit nie. Ons het 'n veelheid van dialekte. Dit was toevallig dat dit nou maar die Vrystaat gewees het. Jy weet, dieselfde soos met Queen's English. Jy weet, as jy in Londen is, dan hoor jy soveel variëteite in die stad self. Kyk, as jy vir Ferguson luister van die eertydse Manchester United ou, en dan kan jy vry jouself die vraag af, maar hoe op aarde praat hy Engels? Ek staan op Liverpool Street stasie met my kinders en ek vraag vir die Bobby, hoe kan ek nou by jou adres kom? En my twee seuns, Marvin en Heinrich, kyk toe vir my, hulle sê, maar pa, wat die taal praat die oom? Ek sê, nee, maar hy praat Engels. Hulle sê, maar hulle verstaan hom nie. Verstaan, en toch, is word daar nie neergesien op mense nie. As jy in Nederland kom, daar is soveel variëteite. Tilburg in Holland in die suide is 2 ure se ry van Amsterdam af en tog verstaan hulle mekaar nie. Elke taal het sy verskillende registers. En in Afrikaans is dit so mooi om daai verskeidenheid te kan vier. Ons moet dit nie beklemtoon nie. Ons moet daai stigma verwyder en ons werk nou sterk daaraan, veral in die Afrikaanse taalraad, waar ons probeer om al die gemeenskappe huis toe te bring. Jy moet jouself wees te alle tye. En
taal is jou identiteit. As mense jou aansien, dan sien hulle nie net vir Hendrik Thys, maar hulle sien ook Hendrik Thys as die Afrikaans sprekende. Hulle aanvaar jou so, hulle waardeer jou so, want jy is jouself te alle tye. Ons leef so in 'n wêreld wat Shakespeare gesê het, jy weet, die hele wêreld is 'n verhoog en ons speel nou maar saam. Maar ons wil ook wys, maar ek aanvaar almal, maar aanvaar my ook soos ek wie ek is. Ek dink rolmodelle is belangrik. Maar aan die ander kant het ons ook 'n groot inligtingsveld tog nodig. Ja, kyk, die minister van basiese onderwys, Angie Motshekga, het vanjaar gesê dat een van die groot probleme is die taal. Want leerders kry nie onderrig in hulle moedertaal nie, en dit is sodat jou agtergestelde gemeenskappe en veral uit ons swart gemeenskappe uit, is taal die probleem. Dis nie of hulle nie werk ken nie. Maar wat interessant was, die drie streke wat die hoogste slaagsyfer gehad in matriek, 95% plus, was Boland, Overberg, Wynland. En is dit nie genoeg bewys dat daai kinders het van graad 1 af tot graad 12 onderrig in hulle moedertaal gekry? So of moedertaal was die voertuig om hulle in staat te stel om hulle skoolloopbaan suksesvol af te lê. Hulle skoolloopbaan suksesvol te voltooi, en dit is genoeg bewys. En dis belangrik wat mense moet weet. Is as ek die begrippe bemeester het in my moedertaal, dan is dit maklik om my oordrag te maak van die moedertaal na 'n ander taal. Is maklik om die kennis oor te dra. Van my Afrikaans studente wat Afrikaans as hoofvak by my gedoen het, hou nou skool in Dubai. Is 'n oulike storieetjie. Een van my Afrikaans studente, sy is nou terwille van die gesprek nou sê 'n blanke meisiekind. En sy het verlede jaar gaan klas gee by 'n township school. En toe praat sy met die kinders en sy vra nou vir die kinders nou, hoekom is julle laat en so, nou kom, nou sê die kinders, juffrou, ons was laat omdat ons nie betyds hier kon wees nie. En toe was sy, het sy ja so vererg, want sy sê, julle moet nie praat soos ek praat nie. En ek is bly om te sê dat daar het 'n kopskuif gekom by baie van hierdie tradisionele Afrikaanse of selfs Afrikaner organisasies, wat sê maar, ons kan nie net sê, dit is die Afrikaanse gemeenskap. En ek dink, dit is tydig, dit is nie te laat nie. Soos Kana Eko huis toe. Kana is afgeskiet in die verlede as die Gamataal. En op grond daarvan het hy, en dit is beskou as onopvoerbare drama, dis Gamataal, dis 'n onopvoerbare drama, en daarom het dit baie van die groot pryse, onder andere die Hertsgprys en al die, het dit nie gekry nie. Het was wel postuum en later het hy klomp pryse gekry en so, later is die Hertsgprys aan hom toegekend, maar ons taal het huis toegekom. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.